Hierdie week se Hannes aan huis kuier. Ek kuier aan huis by die doyent van journalistiek, Ruda Landman. Ek hoor van haar tyd by onder andere Kaart Blanche, maar sy wys ook haar meer ligterkant en deel 'n staaltjie of twee. Toe ek by Kaart Blanche was, was dit dikwels en iemand kom hurk langs jou stoel in die restaurant en sê vir jou, ek het 'n storie. Dis Hannes aan huis kuiers donderdag aande om 5:30.